Hallo mammas en pappas, ons is hier met ons heel eerste Koningskinders Krummels. Dit is nie altyd maklik om kinders te verstaan nie. En terwyl jy nog probeer om hierdie lyfie aan die lewe te hou, kom dit gepaard met tantrums, emosionele rollercoasters en daai rowwe oomblikke wat jy besef hierdie kind moes dit iewers erf om so hardkoppig te wees. Het jy geweet dat voor die ouderdom van 7 weet kinders nie hoekom hulle doen wat hulle doen nie? So wanneer jy vir jou kind vra, nou hoekom het jy nou dit gedoen? Gaan hy heel moontlik nie vir jou kan antwoord nie, want meeste van die tyd weet hulle self nie hoekom nie. Hulle gedrag word gedrewe deur instink, reflekse en neurologiese patrone wat hulle dryf om die wêreld om hulle te verken, as ook om te leer wat se effek hulle het op hulle omgewing en die mense om hulle. Hierdie patrone lei ook tot baie herhaling, sodat hulle hulle vaardighede kan bemeester. So wanneer jou kind vir die 5de keer jou glasbak of ornament wil gooi, is dit nie om moedswillig te wees nie. Die vraag is, wat kan ons doen as ouers? Gee 'n alternatief. So, wanneer jou kind jou ornament wil gooi, sê ons kan nie hierdie glasbak gooi nie, dit gaan breek, maar ons kan 'n bal gooi of ons kan 'n kussing gooi. So kry hulle nog steeds die geleentheid om hulle vaardighede te bemeester en uit te oefen. Onthou, omdat hulle gedrewe is tot herhaling, gaan dit ook baie herhaling van ons af vereis om hulle uit liefde uit te leer en te lei. Dink net aan hoe baie herhaling het Jesus nie gedoen om ons te leer en te lei nie. Selfs vandag nog, né? Ons word vandag herinner van Psalm 139 vers 14 wat sê: Ek prys U omdat ek op 'n onsagwekkende, wonderbaarlike wyse gemaak is. Ons verstaan nie altyd ons kinders of hoekom hulle doen wat hulle doen nie, maar ons weet ons Vader het hulle wonderlik gemaak.